Padda se probleem. Tik, tak, tok, maak die groot staanhorlosie in ouma se huis. Dit is 6:00. Dis storietyd, ouma, Roep die dogtertjie. vertel vir my 'n storie. Ouma tel die dogtertjie op haar skoot en sê: Hierdie storie gaan oor 'n groot groen padda. As jy stil sit en mooi luister, sal ek dit vir jou vertel. Die dogtertjie sit doodstil. Sy luister mooi. En hier is die storie wat ouma vertel. By die riviertjie sit 'n groot groen padda op 'n klip. Dis lekker warm in die son. Hy is lui. Hy gaap. Groot gaap. Maar net op daardie oomblik kom daar 'n vlieg verbygevlieg. Die vliegie kyk nie waar hy vlieg nie en hy vlieg zoep in padda se oop bek in. Padda voel iets in sy bek en hy sluk 'n groot sluk. En daar sit die vlieg in padda se keel vas. Padda sluk en die vliegie klou en klou. Hy wil nie afgesluk word nie. Die vliegie kielie padda se keel en padda begin hoes. Hy hoes en proes, maar die vliegie wil nie laat los nie. Wat is dan fout, padda? Vra die vissies bekommerd. Is daar iets in jou keel? Padda knik. Daar is iets in sy keel. Sluk 'n bietjie water. Gou, sê die vissies. Padda sluk 'n bietjie water uit die stroompie. Hy sluk en sluk, maar die vliegie klou en klou. Hy wil nie afgesluk word nie. Wat is dan fout, padda? Vra die eende. Sit daar iets in jou keel vas? Padda knik. Daar sit iets in sy keel vas. Kom ons slaan jou op jou rug, sê die eend. Gou! Hulle slaan en slaan op padda se rug en padda maak sy mond groot oop. Maar die vliegie klou en hy klou. Hy wil nie losgeslaan word nie. Hy is bang padda sluk hom in. Wat gaan die arme padda nou maak? Toe kom daar 'n groot ou reier met sy lang pote en sy skerp bek uit die bosse gestap. Die visie skrik en duik onder die water weg. Die eende skrik en waggel deur die takke weg. Padda skrik hom boeglam. Hy skrik so groot dat hy sy bek waawyd ooprek. Die vliegie sien sy kans om weg te kom en hy laat los. Soos blits vlieg hy uit padda se oop bek uit en maak dat hy wegkom. Die reier sien vir padda op die klip sit. Hy kom nader om vir padda te vang. Maar padda voel nou beter. Daar is nie meer iets in sy keel nie. Hy wip van die klip af en duik in die water in. En nou moet reier maar iets anders gaan soek om te eet.